Rooivleispryse en die feesseisoen. Daar is 'n persepsie en die persepsie is heeltemal waar dat rooivleispryse gewoonlik effens lig in die feesseisoen. Maar ons moet onthou dat vrye markbeginsels die rooivleisbedryf dikteer. Daar's byvoorbeeld 8000 verhandelingspunte van rooivleis reg deur die land. Ongeveer 400 abattoirs. En dan baie belangrik, veeveilings vorm die basis van die prysvormingsmeganisme in die rooivleisbedryf. En die goeie nuus vir die Suid-Afrikaanse verbruiker is dat ons pryse is 30% onder 'n wêreldnorm. Ons is ook deel van die internasionale rooivleisbedryf. Ons voer byvoorbeeld uit. En ons het 'n baie eenvoudige klassifikasiestelsel wat tog absolute hoë kwaliteit vleis aan die verbruiker waarborg. Nou as 'n mens deur die jaar kyk, is daar bepaalde tendense, prystendense in die rooivleisbedryf en daar die pryse lig gewoonlik hierso in die paas seisoen en dan lig pryse ook aan die einde van die jaar met die kers en die feesseisoen. Dit in ag neem dat die boer kry omtrent 50% van die verbruikers rand en die res lê in die waardeketting. Kyk ons na pryse hierdie jaar, het die beesvleisprys die boerprys met 12% gelig en die skaapprys met 5%. Ons het 'n klassieke tendens gekry in die skaapvleisbedryf dat die prys gelig het oor die kersseisoen en dieselfde tendens was nie baie duidelik aan die beesvleiskant nie. Maar as gevolg van die feit dat dit 'n totale vrye mark is, is ons advies aan die verbruiker: vergelyk pryse, vergelyk kwaliteit, daar's groot verskille en baie belangrik, geniet jou rooi vleis.